As ek met jou praat oor die woord selfdissipline, kan jy glo dat dit regtig 'n sterk Bybelse beginsel is? Kom ek lees gou vir jou twee Bybelversies. Spreuke 29 vers 11. 'n Dwaas bars uit in woede. Iemand wat wys is, hou homself in toom. Hoor die selfdissipline. As jy wil wys wees, hou jouself in toom. Dink voor jy doen. 'n Tweede Bybelvers, Jakobus 3 vers 2. Ons maak almal baie foute. Maar 'n mens wat sy tong in toom kan hou, kan dit ook met sy hele liggaam regkry. So daar's dit weer, in toom hou, in toom hou. Ons maak foute, maar met jou tong moet jy beheer. Dis wat die tweede vers vir ons sê, Jakobus. Spreuke sê vir ons wat woede aanbetref, moenie 'n dwaas wees nie. Met ander woorde, selfdissipline het baie te doen met die keuses wat jy maak. Dit het te doen met dissipline in jou lewe. Besluite wat jy neem in die oomblik. Pas op vir reaktief wees, want dit lei tot dom keuses en verkeerde keuses. Pas selfdissipline in jou lewe toe.